In hierdie video gaan ons na een van die woordsoorte kyk. Woordsoorte is 'n klas woorde soos werkwoorde, byvoeglike naamwoorde, voegwoorde en so voorts. Die twee leerdoelwitte vir hierdie video is: 1. Die leerder moet 'n selfstandige naamwoord kan definieer. 2. Die leerder moet alledaagse selfstandige naamwoorde, voorwerpe rondom hulle kan identifiseer. Die taalstruktuur waarop ons sal fokus is meneer selfstandige naamwoorde. Meneer selfstandige naamwoorde noem 'n persoon, plek, ding of idee. Soos ons voorheen genoem het, 'n selfstandige naamwoord is iets wat jy kan voel, sien of raak rondom jou, soos die lag, hart en teddybeer. Ons het baie soort name, maar vir hierdie video kan ons net op twee fokus, die eie naam en abstrakte naam. Voorbeelde van die soorte naam. Ons het Superman as die voorbeeld van eie name. Ons het die blomme as die voorbeeld van soortname. Laastens het ons die meisie se opgewondenheid as die voorbeeld van abstrakte. Die informatiewe assessering is geneem uit die KAPV document. In hierdie assessering die leerders verwag om te identifiseer watter klank in 'n woord is. Die onderwyser sal die woorde vir elke leerder voorlees en hulle moet sê watter klank hulle dink dit is, of A, E, I, O, U. Die Nasien rubriek fokus op drie hoofdele: die leerder se vermoë om die klank te identifiseer, die leerder se vermoë om die werkwoord en selfstandige naamwoorde van mekaar te onderskei, die leerder se vermoë om al vyf klanke vokale te noem. Dit is baie belangrik dat leerders weet wat 'n selfstandige naamwoord is. Hierdie video sal 'n goeie riglyn wees om te verseker dat die leerder teen die einde van hierdie video verstaan wat 'n selfstandige naamwoord is. Onthou, selfstandige naamwoorde kan die name van plekke wees, die mense om jou, die voorwerpe om jou en ook die gevoelens en emosies in jou.